Tannie Betty, Annemie, Jaco, Maritza, ek neem aan hierdie foto vertel 'n story. Ek het hom nou so dopgehou. Ek dink het gaan oor koffie en beskuit. En ek dink het gaan oor die natuur. En as jy iewers 'n rugbyfoto of iets ingesit het, sou dit ook nog kon gewerk het. Ek lees in die Hildeblyke vriende wat die familie oor hom Kobus skryf. En dit is my gebed, dat dit wat julle hier geskryf het, eerstens dat daar vandag sommer net 'n openbaring, 'n belewenis van dankbaarheid sal wees. Dankbaarheid vir die 53 jaar en 75 jaar en hierdie enetjie is seker 10 of 12, elkeen die dankbaarheid wat hy het teenoor om Kobus. Julle dit sal beleef. Saam met dit, glo ek, gaan ons iets hoor van 'n dankbaarheid. Jaco, jy skryf hier van pa wat ons geleer het om 'n pad saam met God te stap. Sjoe, daar lê ons troos vandag, die feit dat hy 'n pad saam met die Here gestap het. En dan hoor ek hier hartseer, en ek sien trane. Dis soos dit moet wees, dis soos dit is. Want pa, my man, my oupa, my broer, my suster, my vriend is mos nou nie meer daar nie. Maar mag julle ook dan vandag troos kry en troos vind, as ons die Here se woord gaan oopmaak. Daarom is dit vir my 'n voorreg, vriende en familie, om vir julle welkom te heet hier in La Rochelle gemeente. Die plek waar oom Kobus sy plekkie gehad het, waar julle die Here aanbid het, waar julle belewenisse en ervarings met die Here gehad het. En daarom is dit goed dat ons vandag so hier saam is, en mag dit wat hier gebeur, soos ek gesê het, saam met julle huise toe gaan, en mag dit vir julle help. Elkeen van ons, daar in Lekotstraat, ek sien hoe kom hulle hier in, bure en families, vriendes, wat vir oom Kobus mis, mag dit vir ons goed wees, sommer vir jou persoonlik ook, as die Here ons elkeen vandag weer met die realiteit van die dood te konfronteer. Kom ons raak rustig voor die Here. Het gaan oor hom. Ons dankbaarheid lê by ons herder wat die Here is. Die Here is my herder. Ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is by my. In u hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. Die goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Hemelse Vader, dankie vir u woord. Dankie dat u ons herder is. Soos ons in hierdie psalm ook nou gelees het, seker die bekendste psalm, die teksgedeelte in die Bybel wat vir meeste mense bekend is. Maar dankie dat ons daarin troos kan vind, dat u ons herder is, dat u vir ons sorg, u vir ons water gee, u vir ons bring by plekke van vrede. Maar ook as ons in 'n dal van doodskade wees, as die realiteit van die donkerte ons tref, Here, dat dit maar met respek is 'n skade wees. Want u lig skyn ook daar, so het u lig ook vir oom Kobus in sy donkerste nag van siekte, van pyn en ook van die dood, het u lig daar geskyn. So skyn u lig ook vir ons, vir hulle wat agterbly, familie en vriende wat hom mis, wat hartseer is. Dankie vir die gedagte van 'n feesmaal.
Dankie vir die gedagte van thuis wees by die huis van die Here tot in lengte van dae. Dankie Here dat oom Kobus die herder geken het. En daarin lê ons troos op 'n dag soos vandag. Die feit dat die herder hom ontferm oor ons, maar ook dat ons sy skape kan wees. Here, mag vandag vir ons elkeen, maak nie saak hoe goed en hoe naby ons aan hom Kobus was, hoe goed ons hom geken het en hoe naby ons aan hom was nie. Mag dit vir ons op 'n persoonlike vlak elkeen ook goed wees, om vandag hier te wees, en om uit die woord te lees en dit te hoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, ek wil vir ons teksgedeelte lees, wat so 'n bietjie van 'n story het. Ek gaan so ietsie daaroor in die preek ook met mekaar deel. Is 'n teks wat ek vir oom Kobus gelees het, drie dae, voor hy oorlede is. Teks wat ek lekker met hom 'n bietjie deurgesels het. Die teks kom uit 1 Petrus, van vers 1 tot en met vers 9. Gedeelte waar Petrus ons praat van die lewende hoop. Kom ons sit, ek lees het vir ons rustig. 1 Petrus 1, van vers 1. Van Petrus, een apostel van Jesus Christus, aan die uitverkorenes van God, vreemdelinge in die wêreld, wat verspreid woon in die provinsie Pontus, Galasië, Kappadosië, Asië en Bithynië. Soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle uitverkies en deur die Gees afgesonder om aan hom gehoorsaam te wees en besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus. Petrus kondig as ware die drie eenheid hier in die teksgedeelte kondig hy aan. Dis hoe hy die brief inlei. Mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. In sy groot ontferming het hy ons die nuwe lewe geskenk deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. En omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar vir die saligheid wat reeds gereed is om aan die einde van die tyd geopenbaar te word. Verheug julle hieroor. Selfs al is dit nodig dat julle 'n kort tydjie bedroef gemaak word deur allerhande beproewings, sodat die egtheid van julle geloof getoets kan word. Julle geloof is baie kosbaarder as goud, goud wat vergaan. Selfs die suiwerheid van goud word met vuur getoets en die egtheid van julle geloof moet ook getoets word, sodat dit lof en heerlikheid en eer waardig mag wees by die wederkoms van Jesus Christus. Hom het julle lief, al het julle hom nie gesien nie. Deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, het julle reeds deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Net tot sover. Kragtige teksgedeelte wat ek glo ons vandag gaan help. Ek het Psalm 23 as fotum of as inleiding as gebed gebruik. Baie bekende Psalm. Nou word die storie vertel, waar is die kinders? Julle hou mos van stories. Oupa vir julle stories vertel. Ja, sy oupa moet stories vertel. Die storie word vertel van hierdie digter of voorleser wat by hierdie kleinerige gemeentjie op 'n stadium kom optree het en waar hy gedigte voorgelees het, want hy was knap daarin gewees. En so lewer hy 'n paar voordragte en op 'n stadium vra hy vir die gehoor, maar is daar iemand van julle wat 'n versoek het, iets wat ek julle wil hê ek moet voordra?
En daar achter steek hy oom sy hand op en hy sê, maar wil jy nie vir ons Psalm 23 voordra nie? En op een passievolle, dagtelike oorgawe en vernuf, lees hy, gaan hy voor, draai dit eindelijk voor, en die gehoor het ongelooflike waardering, en hulle geef vir hom applaus, nadat hy dit gedoen het. En in een oomblik vraag die persoon wat nou die voorlesing gedoen het vir die oomie, maar of hy nie dalk vir ons, vir hulle, Psalm 23 wil voordra nie. En hy sê hy sal probeer en hy kom vorentoe en hy begin op een baie nederige, maar oortuigde manier begin hy praat. Of begin hy hierdie Psalm 23 voorlees. Soveel so dat aan die einde, toe hy klaar is, die mense aangedaan is, dat hulle trane in hulle oë het. En die spreker maak toe die gevolgtrekking, hy maak toe die opmerking. Hy sê, ja, ek kan voordra. Ek het die kuns vervolmaak om te kan voordra. Ek ken Psalm 23 uit my kop uit. Tannie Betty, maar die oomie, sê hy, ken die herder. Die oomie ken die herder. Dinsdagochtend, my voorreg om by oom Kobus te kon wees, die ochtend, dinsdag voor hy die Vrydag oorlede is, alleen, bietjie tyd met hom kon spandeer, Jaco, en ek lees toe vir hom, 1 Petrus 1, Ons het dit nou gehoor, ek gaan 'n paar gedagtes daaroor met julle saam wissel. Maar my gesprek gaan toe met hom, onlosmaaklik daaroor. Oom Kobus, ken jy die Here? Oom Kobus, ken jy die herder? Glo jy in dit wat ek nou hier met jou gedeel het? Hy was toe al 'n bietjie swakker, kon nie lekker duidelik kommunikeer nie. Maar op 'n baie oortuigde manier het hy vir my laat verstaan dat die Here Jesus Christus sy persoonlike verlosser was. Selfversekerd, met 'n stuk oorgawe, bevestig hy dit. Oom Kobus Fourie het die herder geken. En dalk is dit waar ons grootste troos lê op 'n dag soos vandag. Daarom wil ek vandag eerder meer met ons praat oor die lewe as oor die dood. Ek het 'n wonderlike openbaring gemaak. Wolle, jy bestudeer die Bybel nou lekker, al weet ek. Het jy geweet die woord in vers 2, wat sê, dis vooraf bestem, soos God die Vader dit vooraf bestem het. Die ou vertaling praat volgens die voorkennis van God die Vader, is eintlik die woord prognose, die Griekse woord prognose. En dit het my sommer, my gedagtes Jana aan die gang gekry om te sê, Tannie Betty, wat het die afgelope ruk met julle gebeur? Julle was met anemie, met diagnoses en prognoses gekonfronteer. 'N diagnose is iets wat 'n dokter maak. Interessant die woord prognose, diagnose, 'n stamwoord, sorry vir die bietjie Grieks nou, maar dis die woord gnosis wat eintlik kennis is. Diagnose wil sê, hier word die dokters maak 'n klomp kennis by mekaar, jy gaan dokter toe, hy maak 'n klomp kennis by mekaar, en dan sê hy vir jou, hoe hy nou, dit wat hy waargeneem het, en dan sê hy, okay, dis my diagnose, jy is nou so siek, of jy het dit, of jy het dat. 'N oordeel oor wat waarskynlik met jou fout is, om te verduidelik, 'n ontleding. Die woord prognose
communiceer iets van die verwachting nou hier vandaan. Wat is die prognose voor en toe? Hoe gaan dit hier die ziekte toestand als het ware uitrollen? Oordeel oor wat waarschijnlijk in die toekomst zal plaatsvinden. Ons het gesels daarover. Die diagnoses en die realiteit dan nou van kanker. Ons het gesels oor die prognoses, het julle ook met dokters die afgelopen weke daarover gesels. Wat gaan die uitkomst hiervan wees? Die realiteit was, en stadig maar zeker, het julle dit achtergekom. Van die kleinste eniekie, met die mooie kaartjes wat hulle geskryf het, het geweet. Opa is baie siek. Jy het dit vir my op een stadium aan persoonlijk gesê, Tannie Betty. So dit was die realiteit, dit was die prognose gewees nadat die diagnose in goed gemaakt is vir oom Kobus. Ek wil vandag een ander prognose hier op die tafel kom neersit. Want as Petrus kom en dan skryf hy hier in die gedeelte van een prognose, en hy skryf dit in die context, nadat ons as het ware kan sê, hy een diagnose gemaakt het. Wat is die diagnose wat hy maak oor hierdie gedeelte, as ons dit saamlees? Petrus skryf aan die gemeente in verspreid in provincie Pontus, Galasie, Kappadosie, Asie en Bithynie. Wat is die realiteit van die gemeente? Gaan lees bykie in die tekst, dit staan daar. Hulle is beproef. To experience deep and emotional pain. Dis waardeur hierdie gemeente gaan. As gevolg van omstandighede, ons kan baie daar oor sê, ek wil nie te veel daarin gaan nie, maar dis wat hulle beleef en ervaar. Hulle is in beproevings wat hulle deurgaan. Vers 4 praat van een onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis, die positieve. Dit impliseer per implikatie dat daar een teendeel ook moet wees. Daar moet een verganklike en besmette en verwelklike erfenis ook een realiteit wees van hulle leven. So Petrus maak as het ware hier een diagnose van die omstandighede waarin hierdie gemeente hulle bevind. Diagnose wat julle die afgelopen tijd ook gehad het. Trouwens, die diagnose wat ons hier maak, is een beproevings en hartseer en droefheid, wat julle op hierdie stadium ook beleef, as dit is die diagnose wat ons kan maak. En dan kom Petrus, en dan kom gee hy vir ons een ander prognose, die waarskynlikheid van wat dan nou gaan gebeur, wat gaan die uiteinde wees van hierdie omstandighede, van hierdie diagnose wat hier gemaakt word. Wat is die prognose? Wat een voorreg, om dit dinsdagochtend met oom Kobus te kon deel. En hy dit op een manier weer net sy eie kon maak, glo ek, binne moeilike omstandighede, om te kan sê, oom Kobus, hier is 'n prognose op 'n erfenis, 'n erfenis, 'n onverganklike, iets wat nie kan vergaan nie, onbesmet, iets wat nie besmet kan word met infecties en siektes en kanker en nog wat nie, ook nie met sonde en onreinheid en negatieve goed nie, onbesmet, onverwelklik, dis nie iets wat kan verwelk of vergaan nie. Hier is 'n prognose van 'n onverganklike, onbesmette, onverwelklike wat 'n erfenis, dit wat joune is, dit wat jou toekom, waar in die hemel, by God, en dit word vir jou gereserveer, dit word vir jou in bewaring gehou. Wie hou dit in bewaring? God hou dit vir ons in bewaring. Vers 5 praat van 'n prognose, hy sê, omdat julle glo, word ook julle deur die krag van God veilig bewaar, juist reeds in hierdie omstandighede nou, deur God veilig bewaar, maar ook vir eendag, vir dit wat vir ons voorlê. Vers 8, en nou het julle reeds, en daarom praat ek van, dat ons het nou reeds vir onsself kan toe, en nou het julle reeds deel aan die saligheid, wat die einddoel van julle geloof is. Die einddoel van dit oom Kobus, die einddoel van hierdie worsteling en beproevings wat hy beleef het. Dit wat julle ook deurgaan, daar is 'n einddoel. Onverganklike, onbesmette, onverwelklike erfenis in die hemel.
Wat een wonderlijke prognose om te kan hê, as jy die herder ken. Hoe werkt dit? Waar kom, op grond waarvan kan ons dit sê? Want sien, en as ek my metafoor, my beeld kan uitbeeld verder, gaan dit hier oor 'n dokter met respect gesê, met 'n hoofletter. En Petrus kondig dit net aan, daar in die eerste twee verse, kan hy nie anders nie, as om te sê, waaroor gaan dit hier? Waaroor, hoekom kan ek hierdie prognose gaan? Want wie is, hier is die drie enige God, is hierby betrokke. Soos God die Vader dit vooraf bestem het, het hy julle uitverkies. Hy het die eerste reageer, hy kies julle uit. Dis nie iets wat ons kan en hoef te doen nie. God kom en hy kies, God die Vader het julle uitgekies. Julle is deur die Gees afgesonder. Julle kan julle self ook nie afsonder nie. Die Gees is betrokke hier om aan hom gehoorsaam te wees. Dis die Gees wat ons betrokke maak. Besprinkel te word met die bloed van Jesus Christus, die bloed van die Here Jesus Christus wat ons vry maak. Hierdie, met respect gesê, dokter met die hoofletter, die drie enige God, is die dokter wat hierdie prognose, as het ware, vir ons 'n realiteit kan maak. En hoe lyk hierdie behandeling? Hierdie behandeling gaan daaroor. Petrus kom en hy sê aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, hy erken hierdie dokter weer hier in vers 3, hy sê kom al die lof toe, en dis hoe kom ek gesê het, ek hoop ons gaan een stuk lof en dankbaarheid ook beleef en ervaar vandag hier, vir dit wat God gedoen het, want wat in sy groot ontferming, die woord ontferming is eintlik mercy, is compassion, die Engelse woord compassion, God het compassion, hy het ontferming, hy het medelee met ons omstandighede en ons situasie hier op aarde. En so intens ook met oom Kobus' situasie en met julle omstandighede hier. En daarom gee hy hulle 'n nuwe lewe. Eintlik maar 'n tweede kans. Hoekom? Of hoe? Dit skenk hy vir ons. Een nieuwe lewe geskenk. En ek dink dit is soos die Engelsman sê, die tipping point. As ons op daai punt kan kom om te sê, maar dit is wat vir ons die prognose verander. Dat hierdie prognose kan uitloop op 'n onverganklike, onverwelklike erfenis wat in die hemel vir ons in bewaring gehou word. Hoekom? Want dit is vir ons moontlik gemaak deur die opstanding van die Here Jesus Christus uit die dood. Vriende, dis die evangelie. En dis hoekom ons dit met oorgawe vandag moet en kan verkondig. Dat die Here Jesus Christus gesterf het aan 'n kruis. Vriende, ons is oor 2 weke daar, Goeie Vrydag, maar dat hy opgestaan het, en sy opstanding maak dat die dood oorwin is, maak dat hierdie aardse prognoses van siekte en van lyding en van dood, vir ons as gelowiges, vir die gelowiges ander kan wees, as die Here Jesus sê, ek is die opstanding en die lewe, Johannes 11 vers 25, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin, 'n ander prognose, en kan die gelowige uitroep, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? En dit maak dat ons hier op aarde hoop het. Wens ek kon vir julle, miskien, kom ek sê, die voorreg wat ek vanuit my beroep het, om so intiem, so in die dood, by mense betrokke te kan wees. En dan sien ek hoe mense wat sterf, dan sien ek hoe gesinne en families wat met die dood gekonfronteer word, dit beleef en ervaar. Om op 'n Vrydag oggend, 2-3 ure na jou man gesterf het, jou pa gesterf het,
bij mensen aan huis te komen. Ja, dat is hartseer. En hulle mis het, die braaiplek staan daar, en die sweets op die tafel wat Jaco op eet, en die kaasstories wat hy eet word vertel. En dan word die stories vertel, kyk hoe lach hulle. Want daar was een vrede wat hulle kan beleef. Want hulle leef vanuit die hoop. Wat is hoop? Ek het die Engelse woordenboek gaan kyk. Is a hope is a feeling or desire for something and the confidence in the possibility of its fulfillment. So dit is een begeerte en een hoop, een desire, een gevoel, en een soort van een vertrouwen dat iets moontlik sal gebeur. Ek het twee stellings hier. Omdat daar lewe is, is daar hoop. Of, omdat daar hoop is, is daar lewe. Nou speel ek met julle koppe, nou moet julle mooi dink. Omdat daar lewe is, is daar hoop. Dis die wêreldse definisie. Dis die possibility, die hoop. Die prognoses wat ons kry om te sê, joh, ons hoop, solang die lewe daarom daar is, en om Kobus asemhaal, daarom is daar nog hoop vir ons. Maar as die lewe gaan is, dan is die hoop ook daarmee. Stelling wat ek wil maak is om te sê, omdat daar hoop is, is daar lewe. En dis die hoop waaruit oom Kobus geleef het. Dis die hoop wat ek beleef het rondom die siekbed tannie Betty, toe ek en jy en hy gepraat het. Dit wat ek beleef het toe ons in die sitkamer vrijdag by mekaar is, omdat daar een levende hoop is. Interessant, die Griekse vertaling, elipis, elpis, is a expectation of what is sure. So dis een verwachting van iets wat gaan gebeur. Dis wat die Bybelse hoop is. En wat is hierdie verwachting? Dit is hierdie prognose van dit gaan gebeur. Wie van julle kinders het al skelm gaan loer? Wat is jou kersgeskenk? Ek onthou ek en my sissie, toe ons nog klein was, kom ons hier voor kerswees op ons kersgeskenke af. My pa het al gekoop en toegemaak haar bo in die kas. Ek sê, van kom, nou loer ons, wat is myne, wat is Hanne, en ons kan sien op die boks, maak weer mooi toe, kerswees was nog so 2 dae, Jan, ek hoop net, dat kerswees kom, want ek weet, as kerswees kom, gaan dit vir my gegee word, ek het een levende hoop gehad, dat hy uit my naam ook op gehad, ek het dit geweet, verstaan julle, en dit is die levende hoop. Die woord lewe word, hoop, die Bybelse hoop op zichzelf is al genoeg. Maar Petrus kom sê, hy sê, man, ek sit nog een woord by, dit is levende hoop. To be among the living, om te leef. Wat wil ek probeer sê? Gegewe die context van dokters en prognoses en diagnoses en alles. Ek wil vandag vir julle 'n ander prognose op die tafel sit. 'N prognose van dat die dood, met respect gesê, is nie finaal nie. Dis wat Paulus hier sê. Hy sê daar is 'n erfenis, daar is iets beters. Dit gee vir ons 'n lewende hoop hier, 'n sekerheid op iets wat nog in die toekoms gaan gebeur. Maar, hier is 'n kwalifikasie. Hy sê, en omdat julle glo, vers 9, deur in hom te glo, al sien julle hom nou nie, ons sien nie vir God hier, ons sien hom nou nie fisies nie, het julle reeds deel, aan die eind, deel aan die saligheid wat die einddoel van julle geloof is. En dit is die vraag waarmee ons, net in die begrafenisformulier lees, ook gekonfronteer. Word ons wat achterbly, roep die dood ook op om ons te ondersoek oor ons eie geloof. Die voorreg
om die gesprek met hom Kobus te kon hê. Julle wat hom geken het, sy lewe, wat getuig het van ek ken die Herder. Ek glo in die Herder. En dan word hierdie prognose jou realiteit. Dan word hierdie prognose vir jou 'n lewende hoop om uit te sien. So hard en so sleg soos wat die realiteit van die dood is om te weet, hier is iets beters, hier is 'n erfenis, hier is iets anders. Vers 9 wat sê, en dit het nou reeds, het ons nou reeds deel aan die saligheid. Dit is nie iets wat eendag vir ons, dit gaan eendag wees, maar daarom kan ons nou reeds daaruit leef. En daarom kan ons, en dit is die reaksie wat Petrus as het ware hier uitlok. En kan ek het nou maar sê, Tannie Betty, dit is, vriende, en ek wil nie lichtelik met die goed omgaan nie, maar dis wat ek beleef en ervaar het, dis wat die woord vir ons sê. En dan sê Petrus, mag daar dan vir julle genade en vrede en oorvloed wees. Op grond hiervan, kan ek vir julle sê, lees hierdie brief, hoe ons mis pa, ons mis oupa, dis sleg, ja, maar omdat hierdie prognose gemaak is, omdat hy die Herder ken, omdat hy in die Here Jesus Christus glo, daarom sal die vrede en oorvloed, dit sal dalk mettertyd kom. Verheug julle hieroor, sjoe, dis nogal hard, hoe kan een mens dit sê, maar Petrus wil hier, wel as het ware, een statement maak, hy wil een stelling maak en sê, ek voel so sterk hieroor, want die oorspronkelijke tekst van verheug is eintlik, ek spring amper op en af van blydskap met respect gesê, maar hy is so dankbaar, en dis wat ek hoop julle vandag beleef, is een vreugde oor hierdie prognose, so sleg soos wat die ander prognose was. En dit vervul julle met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Die Here sal vir julle die genade gee om hierdie prognose te kan vat, sodat hierdie teks 'n realiteit word vir julle wat nou rou, vir julle wat hartseer is. Tannie Betty, vir jou wat alleen iewers die deure gaan toemaak, die Here beloof dit vir ons hier. En daarom kan ek dit met oorgawe verkondig en kom gee ek dit vandag vir julle. En mag dit ons elkeen wat agterbly ook maar oor ons eie lewens botter weer oproep. Jaco, Jan, elkeen van ons wat hier sit, glo ek in die Here Jesus Christus, ken ek die Herder, is hierdie prognose ook 'n realiteit, Wollie, vir my lewe wat voorlê. Amen. Hemelse Vader, dankie vir u troos, wat u vir ons vandag bring. 'N prognose. 'N ander prognose. 'N lewende hoop op 'n onverwelklike, onbesmette, onverganklike erfenis wat vir ons, ja, wat vir hom Kobus in die hemel in bewaring gehou was. Dankie dat ons kan glo dat hy by u nou is. Dat hy iets van Psalm 23 se aansit by 'n tafel, van oorlaai met hartlikheid, 'n eregas, goedheid en liefde, wat sy lewe lank by hom is, as hy thuis is in die huis van die Here. Here, mag dit hierdie familie, mag dit Tannie Betty troos en help, en mag sy dan beleef, Here, hoe u haar oor tyd met hierdie vrede, met 'n stuk vreugde, met 'n stuk blydskap, haar lewe vervul, oor dit wat sy gehad en beleef en ervaar het.
maar ook omdat hierdie prognose een realiteit vir haar is, een realiteit vir elkeen van ons is, wat glo in die Here Jesus Christus as die opgestane Here. Ons het ook vrymoedigheid om vir hulle te bid. Here, dankie dat u sê ons vir mekaar moet bid. Dankie dat u sê ons na mekaar moet uitreik. Dankie dat ons kan sien hoe Lekotstraat, hoe vriende en familie hier opdaag. Here, wil u ons help dat het nie net vandag sal gaan oor 'n handdruk en 'n drukkie nie, maar dat ons ook die pad in die toekoms in sal stap saam met hierdie mense, wat hartseer is, wat rou. Here, sodat u liefde ook deur ons kanale van troos en versorging en ontferming sal wees. Here, ons is eintlik ook maar u hande en voete. En daarom bid ek, Here, dat ons as geloofsgemeenskap ook hierdie mense sal ondersteun, sodat hulle ook die pad wat vir hulle voorlê sal kan stap. Ons vertrou u daarvoor ook. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, die opgestane Here. Amen. Nee, ek het vrymoedigheid om die begrafnisformulier te lees. Ons hoor dit min deesdae. Ek weet nie of daar al iets spesifiek geskryf is vir assingsdiens nie, maar daarin sit 'n stuk troos, maar ook 'n appel. En ek lees dit. Vir ons, ek kan net so sit. Geliefdes in die Here Jesus Christus, hoewel die dood van 'n geliefde in hierdie geval oom Kobus Fourie, 'n groot verlies is waardeur ons diep bedroef word, gee die Here self sy troos en sy bemoediging. Ons het dit nou gehoor. Hy het ons beloof dat hy ons smart verlig en dat hy ons met sy liefde en krag bystaan en dat hy verder met ons gaan. Die Here Jesus het ook self gesê, ek is die opstanding en die lewe, wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe, hierin lê die prognose. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin, en kan die gelowige uitroep, dood waar is jou oorwinning, dood waar is jou angel. Daarom treur ons wel, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie, nie 'n lewende hoop het nie, nie 'n prognose het nie. Deur die dood roep God die ongelowige mens tot bekering, en sy kind tot 'n nuwe toewyding. Jesus het vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself moet lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus, as ons lewe, leef ons tot eer van die Here, en as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ons behoort aan die Here. Aan hom kom toe die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Kom ons luister na die geloofsbelydenis. Dit wat oom Kobus geglo het. Dit wat ek hoop, elkeen van ons hier ook glo. As ons sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. En daarom is dit my voorreg om vir julle uit te stuur vandag met die seën van ons drie enige God. Ontvang dit, jy kan maar net so sit, en daarom mag daar vir jou genade en vrede in oorvloed wees, omdat
God die enig in sy groot ontferming vir jou die nuwe lewe geskenk het, deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. En nou het jy 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir jou in bewaring gehou word. Amen. Vriende, ek wil graag nou geleentheid gee dat ons ook aan die lewe wat ons nou so dankbaar voor is, hulde kan bring. Ek dink hulde blyk kan somtyds iets klinies op 'n afstand wees, of het kan iets wees wat ek mense altyd mee wil uitdaag, is om te sê, jy gaan iets sien, jy gaan iets beleef. Groot deel van die hulde blyk word ook weergegee, en dit wat die familie hier geskryf het, gaan huis toe en gaan lees dit. Vat hierdie herinneringe van foto's en dit wat jy sien en beleef, kan ek vir jou vra om jou eie hulde blyk te formuleer. Maar dis toch die doel waarvoor God ons hier op aarde geplaas het, is dat ons impak, invloed in mekaar se lewens kan hê. Wat is die invloed, Mani, wat om Kobus in jou lewe gehad het? En so vir elkeen van ons. Die familie het foto's en twee spesiale liedere vir ons gegee, ons het dit verwerk in 'n pakkie, Anton, dankie, in 'n huldeblyk. Vriende, ons sit en dan kyk ons, luister ons daarna, waarna ek dan net in kort die bedanking sal doen. Vader God, U ken my naam, my binnengoed en buiten staan, my groot praat en my klein verdriet, my vashou aan alles wat verskiet. U ken my vrese en my hoop, die pad wat ek so kaal voet loop, die pad het U lank al berei, U maak die pad gelyk vir my. Alle pelgrims keer weer huis toe, elke swerwer kom weer thuis, ek verdwaal steeds op die groot pad, soekend na U bodinghuis. Moeder God, U ken my van, my ego en my reg opstaan, die drake waarteen ek bly veg, U wys my altyd weer die weg, U het my met U lig geseen, die lig strooi ek op ieder een, net U weet hoe my toekoms lyk, ek het niks, U maak my ryk. Alle pelgrims keer weer huis toe, elke swerwer kom weer thuis, ek verdwaal steeds op U groot pad, soekend na U bodinghuis. Alle pelgrims keer weer huis toe, elke swerwer kom weer thuis, ek verdwaal steeds op U groot pad, soekend na U bodinghuis.
die grond verlaat nie. Laat my in die skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Verdwaal. Elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit hier die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Oortuig, bly en dankbaar wees van die Here se genade. Vriende, so 'n paar bedankings wat die familie vir my gevra het om te doen, en ek lees dit graag, ek doen dit graag, soos dit vir my gegee is. Betty en haar kinders wil graag dankie sê aan die volgende persone, aan ons Hemelse Vader vir Kobus se lewe van 75 jaar, as broer, man, pa, oupa en vriend. Panorama Medikliniek, veral dokter Theo Hatting, is ook die verpleegpersoneel vir die 5 weke se sorg en omgee. Familie en vriende se gebede, ondersteuning en boodskappe van bemoediging die afgelope tyd. Aan almal wat vandag hier is om die laaste eer aan Kobus te betoon. Tannie Betty sê ook baie dankie aan al haar kinders vir hulle liefdevolle bystand, veral in die tyd wat oom Kobus in die hospitaal was. Dankie dat julle groot opoffering gemaak het om soveel as moontlik by hom te wees. Dan aan ma Betty wil ons opreg dankie sê vir 53 jaar se mooi voorbeeld van onbaatsugtige liefde, geduld en omgee vir pa. Vir al die mooie herinneringe wat ons altyd sal bybly. En daar was baie. Daarvoor kan julle dankbaar wees. Niks was vir haar ooit te veel om vir pa te doen nie, en dit altyd met 'n glimlag. Dankie vir al vir die laaste paar weke wat sy hom so mooi bygestaan en versorg het. Dan vir Anton, ons knap man daar agter wat ons multimedia hanteer, dankie vir die musiek, die saamstel van die Hildeblyk, die uitstuur op die live streaming, Anton, baie dankie. En dan aan die dames wat reg staan, en ek weet daar is 'n man by, met tee en verversings na die diens. Vriende, soos u nou gehoor het ook, wil ons u uitnooi as gemeente. Ons gaan direk hierna vir die familie geleentheid gee om uit te stap. Hulle het ook 'n spesiale lied
baie gepas, die oorwinningslied, waarop hulle wil uitstap, dan gaan ons net daar oopmaak, ons gaan deurbeweeg, die saal is direct hier langs aan, kom en drink een teekie saam, eet een broekie, gee een handdruk, vertel een story, en spandeer die tyd, maak die hartseer ook op so'n manier vir die familie ligter. Baie dankie, ek hoop het was vir u goed, en dat u ook een goeie dag verder sal hê. Thank you.